tijd naar reunies om 7 op SABC 2. Sy het die afgelopen 4 dagen getuig oor haar verkrachting en verminking en die moord op haar seun. Vrees nog geweldpleging vanavond. Een van die slagoffers is doodgekap en die beseerde is geskiet. En no one has been arrested. Die wat wacht op die reden van die Heere vind toe rust in die skadu van die Heilige God. Die Almachtige, ek sal sê, die Heere is my vesting. Ek sal sê, die Heere is my toevlug. For your name.